Oom, vir wie soek jy? Roosien is jou ma hier, Lucinda. Hoekom soek my ma? Moet jy nie worry oor hoekom soek jou ma nie, is jou ma hier? Ja of nee? Oom, sy is op na maar ek dink jy oom ken my ma nie. Ek ken dan nie vir oom nie. Moet jy nie worry oor hoekom soek jou ma nie, is jou ma hier? Ja of nee? Ma! O, Johnny, jy bly so agressief, jy bly kwaad. Ek weet nie wat is jou probleem nie. Lang mond staan jy maar op die son gaan kamer toe. En was groot mens kom, hi Johnny, Jana. Hallo man, Jana, kan goed, dankie man. Kom sit, Jastie. O, ek het zo'n probleem met die kind wie. Jo. Is dat nou my gepraat? Jo. O, ek weet nie meer nie, regtig jong, ek sukkel. Kyk toe hy nou hier inkom. Hy gril my so, my ken my nie en sê weet eens hoekom is ek hier so. Ek het gehoor. Het bring my sommer nou na hy, ek is nou die pastoor se vrou op Clariepark. Sy sê jy telefoon op jy, maar dis word die hy die goede wat sê so. Die kind sit met my foon. Nou het ek al juffrou se calls gemis en die geld moet in is van die tickets en alles. Hy sit dag en nag op my foon, elke dag, heel dag. Nou dis die probleem van die lykies. Jy moet hom onder jou vlerk kry man, hy kan nie so onbeskog met jou wees nie van ek voel hy vibe so dat ek inkom was daar 'n vibe in die huis. Ja nee man, die is rou. My kinders sal nooit so met my praat nie. Ek sal hom so my die grond uit klap. Ek is kerkbroer of te not. Nee, ek lag nie, ek praat, ek is ernstig as nou jy praat. Jy kan nie met my so kom praat nie. En nog minder met hulle ma. En ook ek die probleem is jy het nie man in die huis nie. Nee. Nou kan het wees, het gaan nou vir jou lyk asof die kind nou jou regtig wil disrespekteer. Jo, en het lyk hy wil my net so alleen oor nie huis. As jy enige probleem het met hom, bel my net. As jy nie met hom kan praat nie, nee, bel my. Okay. Ek sal broer John. Baie dankie man. Ja, dankie broer John. Oh, no, my pastoor se vrou te bel. Ek sal ja. Baie dankie, mooi dag verder. Alright, bye. John, jo, my kind, ek moet regtig nog met jou praat. Maniertjies van jou. Maar joh, nee, op ma. Se kerk om wat vanoggend hier gewees het. Maar ek worry nie man, nee man, los my net uit man. Hou op met jou maniere, boetjie asseblief. Man, nee Ek is baie lief vir jou. Kyk my boeta. Ek is baie lief vir jou, maar die maniere gaan my nie aan nie. Ek moet respek hê vir groot mense. Ek lewe nie vir altyd nie. Dan is dit miskien dieselfde om wat ander dag vir jou kan instaan as 'n pa of 'n ander moeder in die gemeenskap wat vir jou kan instaan. Maar om so onbeskof deur die lewe te gaan jy by ouend alleen opeindig. En om alleen te wees gaan nie nice sien. Ek gaan daar kom waar dan gaan brood in die huis sê en ek is weg. En dan wie gaan vir jou wel brood gee? Hulle gaan sê daai klomp was maar rou. Daai kind is maar ongeskik. Nee, puta man, asseblief. Try my maniere te change. Nee man, worry nie van mense, ek man, nee. Nee, puta, jy moet nou vinnig groot raak, regtig. Jy moet nou regtig vinnig groot raak. Die onbeskoftigheid en aggressiewigheid van jou moet nou op 'n eind kom. Hoe is dit alweer hier? Nee man, asseblief, jy ook. Jy bly rou met my ma. Asseblief, jy ook. Nee man, asseblief. Hoekom kom jy nou af en aan toe jy wil op my kop kom? Van ek kan sê, van ek is ouer as hy is. Asseblief, nee man, asseblief. Jy kom af en aan toe jy vir my kom sê, nee man, asseblief. Die mense gaan nie veel tyd hier buite nie. Asseblief, moenie my kom sê, ek worry nie van mense ek. Jy my kind, wat gaan word van jou? Ek worry nie man, ek worry nie. Ek het nie meer woorde vir jou nie. Ons gaan net wat vir jou, maar ek het regtig nie meer woorde vir jou nie, want so onbeskof kan 'n mens weet jy wil aan niemand luister nie. Aan niemand nie. Ek gaan net om John weer kom en net om John ieder met jou gesels. Nee vader, ongeskik. Ek weet nie, wat gaan aan met jou broer, my kind. Hy is rou met almal, my ma, los maar voor. Nee vader, ek is op nou, regtig. En gee sommer my foon. Want juffrou sê sy bel my heeltyd, broer John sê, juffrou bel en jy sit met my foon. Ja man, vat hom, ek worry nie van die foon, vat hom. Ongeskik.
Kom bijna. Mora, Lusanda. Hoe gaan het met jou, moeder? Hi Jenny, het gaat nog goed Jan. Hoe gaat het met jou? Alright, mooi met ons klaar niet. Ik vind nooit dat we een beetje thee maken. Maar toen zie ik wel die thee zakjes zien. Ik mis ook geen keer of twee niet zo. Ja, niet ja. Ja, nou. Lusanda, ik is vanochtend op het winkel toe. Ik zie Lucienke daar. Maar jongen, dat kop met een grote antie. Hij wil die antie krap. Nee man. En ik zei toen voor een boete, maar je kent niet zo'n baskop als met die antie. Die antie is groot. Ze is groter als jouw ma. Hoe kan je zo'n baskop? Hij kan ik net zo gekeken en toen lopen. Ik weet erg, Lusanda, je zou moeten plan maken met je kind, want hij kan erg. Hij heeft ver aan het geraakt. Je en jouw man het om daar, maar hij is zo groot gemaakt. Ik weet niet dat die kinders van vandaag. Ik heb erg geen respect. Ik heb hem vanochtend beet gehad, vanochtend met hem gepraat, maar dat blijft rauw. O Jenny, ik weet niet meer hoe die zuster heeft toch met hem gepraat. Ik denk ik ga naar de kerkbroer weer en kom met hem praten, want hij was hier. Ik was net zo rond met de kerkbroer ook nog die dag geweest. Ik ken mijn broer John. Ik ken mijn broer John en hij is een nice man, ja. Een man, jongen, reg. Jullie zijn maar met die kerkraad en daar moesten laat het goed gaan en mooi blijven. Mooi blijven, Dank je. bye. In de kou, je misschien een bola, niks maar kijken spelen, ik heb de all over gekeken, ben maar 14 meer warm te kijken. Kijk waar bij ons misschien een bola. Ja, gaan nou gaan kijken. Je was in die school goed die van mijn ballen speel. Hoe vaar vanavond kom je heen of weer? Jij is jouw werk, alsjeblieft. Moet niet meer schoolroute rondom mij. Los me net uit, alsjeblieft. Schoolroute op nou alweer. Extra is klaar voor een bol. Hoe kan we... Waar ik voor een bol? Ja man, alsjeblieft. Los me net uit. Ik was niet meer een Los me bal. net uit. Hij schoolroute was als jouw werk. Jij is Je hebt mijn ma zo gezegd. Alsjeblieft. Je hebt mijn ma zo gezegd. Ik wil nou cricket gaan spelen. Los me nou net uit man. Je gaat niet Alsjeblieft. cricket gaan spelen. Ga jij mij zeggen? Je gaat nou met ma gaan zeggen. zeggen. Je gaat nou eens. Gaan stel met ma gaan. Ik wou in maar van mijn man. Gaan stel. Ik kon alles doen. Waar is die mensen? Maak je uit, kom maar, ik hoef van je te gaan. Hier was er. Raak je uit, zo gewoon weer van jou. Die schoolroute daar. Ah man, ik Gaan ken ze die met die bed weg gaan ik ken niet van mijn bed weer gooien. Hé, wat kan die aan? Hé, wat kan die aan? Wow. Wat kan die aan? Wat kan die aan? Zeg me Hij kom. wil in die school goed wassen. Maar je wil gaan cricket spelen, waarom doe je nou werken in huis niet? Wat kan die aan? Is je alright? Ik kom zoeken bij hem, afkom op die jongen zo rouwens. Huh? Haal die kip van jou af, man. Haal die kip van jou kop af. Ik wil maar zeggen, joh, iets soort. Zit daar zo. Ik wil zo met een klap hier. Wat? Mijn klap? Man. Ik wil zeggen, ik wil maar zeggen, joh, iets soort. Ja, die oma ze mij meer opstaan. Huh? En mensen proberen goddelijk leven en niet een man lijkt zoals jij. Kijk me in mijn ogen en zeg, kijk me, kijk eens zo, kijk me in mijn ogen. Huh? Hoekom wil jij niet luisteren als aan jou gepraat raakt? Huh? Ik wil maar gezegd al iets soort. Hier komt ze ook nou aan. Hallo papa. Heeft ik jou gezegd om iets soort? Die lijkt er aan die oude man meer opstaan en die wil niet graag aan die man meer wezen. Jo, ik denk hij verdient het nou reg. Kijk eens zo met bloeddruk, ja, je jaagt met bloeddruk, ik ga maar een loop nou. Ga maar weer later draaien, maar deze keer... Oké, John. Zie je nou waarom dat opin? Je moet dat onnodig. Als je nou respect gehad hebt, respect voor die mensen in je omgeving, respect voor allemaal, respect voor de mens wereldwijd. Maar als je niet respect hebt, dan sta je toch alleen bij die. Nou, ik is jammer omdat ik rauw geweest ben, maar ik is bijna jammer omdat ik rauw geweest ben, hè. Ay, mijn kind. Ons hoop toch maar nou dat maken verandering in jou. Je was nog nooit geslaan en jouw pa ook nooit geslaan. Ik hoop die klap brengen verandering. Morgen kan het die ooms van jou klap niet aan. Het school is wat voor jou lelijk aanvalt. Alsjeblieft, mijn kind, los maar al die rauwheid en ongeschiktigheid. Mensen kunnen zo aan op praten over manieren nie, en je weet toch, manieren brengen jou die wereld. Zonder manieren kom je nergens. Change man dan puta man, alsjeblieft hoor. Ik zal het nooit weer doen. Ik is blij, mijn kind, dat is recht zo.